agterverantwoord ek moest dit doen. Ek dink rechtig waar, soos hierdie kind in een blokkie sit, kan hy nie voordeur nie, en vroeg nie dan sê, hy luister, hy hoor die muziek en dan speel. Ja, dit sê nogal baie, en daar is, dit is vir my een van die levens geweest. Ek dink as ons soek die kinders in ons school, hier is my rechtig uitsonderlijke talent. So, goed as jy wil, maar ek het plan nie in my kop, ek sal met Toby die keer ontbijt hier af nie praat.